stadig bietjies van jou afskeid geneem. Dit soos hy sy na agteruit gegaan het. Maar nooit, kyk daar baie van die belangrike sê goed kan net woorde word nie. Ja. En nog nooit besef hoe diep dit eintlik moet tref. Dis die waarde. Dis die waarde. Dis hoekom ek vanmôre gedink het ons begin by hierdie My life is in you, Lord. Staan saam met my. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, oh, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you, oh, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you, oh, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you. I praise you with all of my life. I praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, all of my heart is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you, oh, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you. I praise you with all of my life. I praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you, oh, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, it's in you, it's in you, it's in you, it's in you. Hallelujah, Lord Jesus. Here ons lewe is in U hande. Elke een behoort U. Elke een behoort U. Elke een behoort U. Jesus said. Elke een behoort U. Elke een behoort U. Elke een behoort U. Jesus.
Halleluja, halleluja. Robontulu Siriende. Elke een, Here, behoort te weet. En dankie Vader dat ons vanmôre elkeen so stig met die sekerheid en die wete. U bly ons Jesus. U bly ons God. U bly ons leermeester vanmôre in Jesus naam. Want u het as lig in hierdie wêreld ingekom. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life sweet with you. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all full of saving and good. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether worthy, altogether worthy, altogether wonderful to me. I never know how much it costs to see my sin upon that cross. Oh, I never know how much it costs to see my sin upon that cross. I never know how much it costs to see my sin upon that cross. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. To me. Halleluja, Here. Dankie Here dat U so goed is vir ons. Dankie dat ons maar net hierdie as so spesiale oomblik, Here, kan geniet in ons lewe. 'n verklaring wat ons maak, Here. U het hemelse heerlikheid verlaat. En op die einde van alles woon U in my. Hoe kosbaar, Here. Hoe kosbaar. Dankie my Jesus. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true.
May it never Change my heart to God. May I be like you. Oh, hallelujah. Oh, may I be like you. Oh, loof die naam van die Here. May I be like you, Lord. May I be like you, Lord. Come and change our hearts. Come and change our thoughts. Come and change our lives this morning. May we be like you, Jesus. Mag die Here ons seën en aanraak. Ons gedagtes vol met alles wat lofwaardig is. In Jesus naam. Die volk van die Here sê. Amen. Amen. Kom ons neem die sit. Loof die naam van die Here. Ons het Dinsdagoggend, soos wat 'n mens baie keer opstaan met 'n lied in die hart en opgewonde, en die volgende oomblik toe moes ons nou die boodskap kry dat ons skoonseun 'n hartaanval gehad het. En ja, toe moes ons nou 'n bietjie ons sake verdeel en elke ding. Maar ons liewe suster hier aan my linkerkant, ek gaan nie sê nie, sy het net so groot smile op haar gesig, was so bereid om gou heilig se plek te gaan instaan. Mag die Here haar ook seën. Maar is dit nie waaroor alles gaan in die lewe nie? God het gesê, ek gaan my seun stuur. En as ek my seun gestuur het, gaan hy lig in hierdie wêreld inbring. Die woord sê hy gaan lig in 'n donker wêreld inbring. Dit het my gebring by Galasiërs 6, vers 14. Wat maak ek met hierdie lig? Ek het nog nie vir jou gesê. Maar wat my betref, sê Paulus, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Want in Christus Jesus het nog die besnydenis, nog die onbesnedenheid enige krag, maar 'n nuwe skepsel. Onthou die woord, nuwe skepsel, want dis ons opdrag. En mag daar vrede en barmhartigheid wees oor almal wat sal wandel volgens hierdie reël en oor die Israel van God. Verder moet niemand my moeite aandoen nie, want ek dra die littekens van die Here Jesus in my liggaam. Die genade van ons Here Jesus Christus, sy met ons elkeen se gees. Nie net dat dit met jou wees nie, maar met jou gees. Paulus skryf vir ons, en ek wil graag die 14de vers net weer 'n keer herhaal, maar wat my aanbetref mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Wanneer ons ander teksgedeelte lees, kry ons dit in 1 Korintiërs 1 vers 23. Paulus sê, so eenvoudige, soos die Engelsman sê, straightforward, that's who I am. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Wat is my opdrag? Wat sê ek? Wat doen ek wanneer ek by mense kom? Wanneer ek moet getuig, dan sê ek getuig daarvan
dat ek alleen Christus Jesus onze Here verkondig. Die vraag is, wat beteken dit? Wat beteken dit as ek nou vanmôre vir jou sê, laat jou lig skyn? Wat verkondig jy? Hoe lyk jou getuienis? Vader, baie dankie. Sal U hierdie woord in ons lewe seën, o Here. Sal U dat dit betekenis dra, Here. Waar en wanneer ons op watter plek ook al mag wees in ons lewe. Wil ons alles bid in Jesus naam. Amen. In die boek van Daniël, die laaste hoofstuk, kom daar een van die mooiste teksverse, Daniël 12 verse 3. Hoor wat sê hy, dit gaan alles oor die lig waarin u en ek nie net moet wandel, maar moet werk. Hy sê, en die verstandiges sal glinster soos die glans van die uitspansel. Die verstandiges, hulle wat hierdie lig van Jesus nie lig beskou nie. Die verstandiges wat weet wat dit verg om die onregverdiges nader te hak, om hulle in te trek. Hy sê die verstandige sal glinster soos die glans van die uitspansel, en die wat tot regverdigheid lei. Hoor jou die uiteinde. God sien die uiteinde lankal voor die begin plaasgevind het. God vra en ek sien die uiteinde van elke een wat jy tot regverdigheid gelei het. God sien hulle soos die sterre, vir ewig en altyd. God sien dit. God weet waarmee ek besig is. God weet presies hoe ek omgaan met die lig wat hy van my vra om te doen. Wat is die grootste lig wat in ons lewe ingekom het? Matteus 28, gaan dan heen. Kan ek heen gaan as daar geen lig in my lewe is nie? Maak disippels, kan ek dit reg kry as ek nie 'n glinsterende glansskyn van die Here in my het nie? Ons kyk bietjie na hierdie lewe van Daniël. Nog 'n jong man, weggevoer na Babylon. Weggevoer, en daar waar hy is in Babylon was hy 'n slaaf. Maar 'n jong man wat nooit gedink het dat sy pad sou kruis met leeu's nie. Dat sy pad moes kruis met Nebukadneser. Dat sy pad moes kruis met 'n Darius. En almal wat mas behep was in daardie tyd. Maar vir 'n Daniël het niks hom verhoed om Gods woord nie net vir homself nie, maar ook vir sy volk behoue te laat bly, dat dit nie verlore kan gaan nie. Daniël se werke was nooit van die beste plekke en beste tipe werke wat ons wou gehad het, of hy sou gehad het dit moet wees nie. Meeste van die tyd was sy werke baie ongunstig, maar niks het sy lig uitgedoof nie. 'n man wat standpunt vir God ingeneem het. Jy sal onthou dat hy daar voor die oop venster het hy voor God gebuig. En wie hom ook al gesien het en wie hom ook al gaan beskuldig het en aangekla het, dit was nie 'n geheim nie, hy was daar. Want hy het standpunt vir God ingeneem. Hy het met oorgawe God gedien. Hoor vir my baie mooi vanmôre as ek sê ons moet 'n lig vir hierdie wêreld wees. Jy sien, ons dink ook vanmôre so aan Moses, dit so groot werk gaan. Ons dink vanmôre ook aan Elia. Ons dink vanmôre ook aan
Johannes die Doper, wat sê die ou profetiese woord van hom, het gesê, vanuit die woestyn uit, sal sy stem kom, uit die woestyn uit, is altyd nie gunstig met die mensdom nie, iewers in hom, is hy of was hy in die woestyn, en die woord van die Here kom nog steeds om te sê, ek sal my woord uitstuur. En wanneer dit uitgestuur word, prys die naam van die Here, as hy vir my en vir jou, as sy wonderbare lig gebruik. Almal, reg deur die woord, het van God 'n lig ontvang. En wat wonderlik en kosbaar is van daai lig. Niemand kon daai lig uitdoof. Ek wil altyd sê, God het sy sin gekry. Maar nie in almal van ons is daar sin nie. Want wanneer ons na die lewe van Paulus kyk, dan sien ons dat Paulus het dit baie wild gekry. Hy moes in alle omstandighede, moes hy die woord van die Here tussen die heidene verkondig. En in daardie dae as jy jou mond oopmaak, dan en daai liggie begin skyn, en as jy soos 'n paal bo water. Jy sigbaar. Paulus moes vertel van God se seun, wat van die hemele af neergedaal het, wat vir ons lig moes word. Paulus moes vir almal vertel van die verskriklike dood, waardeur God se seun moes gaan, en as gevolg van die mens, wat sy lig uitgedoof het. Paulus moes, sy opdrag was sondaars. Sy opdrag was heidene. Daarom het hy gesê, nie meer Griek, of slaaf, vryman, of skiets. Almal moet vanaf die woord van die Here hoor. Maar dit het hom gekos, partymal. Here, ag, die oomblik as ek voor u neerbuig, dan lei myself voor. Here, die oomblik wanneer ek u take op my lewe aanneem, sodat ek lig vir hierdie wêreld kan wees, gebeur daar iets. Iets wat my lig wil uitdoof. Paulus was hoeveel male in die tronk? Maar was dit nie vir die tronk nie, kon hy nie al die briewe geskryf het. Niks en niemand kon sy lig uitdoof nie. Hy het ook baie magshebbers gehad, met wie hy koppe gestamp het. Maar nog steeds onthou ons nie een van die magshebbers nie. Daar word nie elke dag gepraat oor Nebukadneser nie. Maar daar word gepraat oor Daniel, wat sy mek vir God gemaak het. As ons praat vandag nog van 'n Paulus, wat sy mek vir God gemaak het. Ons kan hom onthou deur die woorde wat hy geskryf het. Ons kan hom onthou deur sy werke wat hy vir God gedoen het. En ons kan amper sê wat hy vir my namens my gedoen het. As almal op die einde van die dag moet ons liggies laat skyn. As ek so na die woord van die Here kyk, is daar net een kriteria. Jy moet Godsin wees. Ja, Want jy kan nie van God vertel as jy nie Godsinne is nie. ja, Jy kan nie van God vertel as jy nog nie in sy teenwoordigheid was en vir iemand kan sê ek was daar. Been there, done that. En wat vir my baie belangrik is dat die mensdom mis hierdie punt. Want as ons praat van 'n liggie, dan praat ons van ek moet my liggie laat skyn sodat ek my posisie waardig kan wees van waar ook ek al is. Of dit in die sakewêreld is en of dit in die politieke arena is, ek moet my liggie laat skyn. Ek sê juis vir Heilig vanmôre,
die munisipaliteit as 'n liggie brand nou, want die parke se grasse word gesny, die grasse langs die paaie word gesny, en ons het vanmôre sommer, ek weet nie wat het hulle dit gedoen nie, sommer wit streepies ook op ons pad gekry. Vir wat? En hoekom moet jy self kies wanneer my liggie vir die Here gaan brand? Of is hierdie liggie vir die Here? Of is dit vir myself? Jy weet, kinders doen presies dieselfde vandag. Ek moet in die eerste span wees. Ek moet die beste dit, ek moet die beste dat. En ons sien nie dat hulle word eintlik weggevoer van God af nie. En dan al wat ons sê is, ek is so trots op my kind. Maar sien, hoe die wêreld stelselmatig hulle insluk, en die ou liggie het eintlik net hom op die map gesit. O, daar is jy, trek hom in. Ek is trots op my kind. Kyk wat het hy bereik. Maar hoeveel se liggies staan werklik bo ander liggies uit? Hoor wat sê Paulus in Efesiërs 1:13. Hy sê, in wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding. Ek wil amper vir elke een sê, kom maar, hy wil hê ons moet asemhaal. In wie julle ook, haal asem, bedink dit, nadat julle die woord van die waarheid, haal asem, bedink dit, gehoor het, die evangelie van julle redding, in wie julle, nadat julle ook geglo het, haal asem, bedink dit, is dit so, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, is dit so, wat die onderpand is van ons erfdeel, hoor nou, om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlikheid. Sy eiendom. As hy nog nie 'n liggie het nie, dan sê dit nie, hy is niks in verlore nie. God sê dit is my eiendom. My kosbare werk is om my lig van so aard te laat skyn, dat hulle wat dit nog nie het nie, nog nie ken nie, dit sal nie aanstoot neem nie, maar dit sal ontvang. Want hy sê, die evangelie van jou redding. Waar kom ek vandaan? Hierdie dinge moes eers deur my sisteem gaan, voordat ek die ware lig kon erken. Jy sien, wat ons wonderlik moet weet is, hulle sê altyd, oh sorry, daai pos is opgeneem, sorry, daar is nie meer so 'n pos nie. Maar wat sê die woord vir ons? Hy sê, elkeen wat wil om 'n lig vir die Here Jesus te wees, sal in sy koninkryk kan skyn. Elkeen. En dit maak my so opgewonde. Hy sê, elkeen van ons kan die prys kry. Elkeen van ons. Elkeen van ons kan 'n kroon dra. Dis nie net vir sekere mense nie. God sê, as jy my lig is en waardig my woord uitstuur in die wêreld, is daar 'n kroon, is daar 'n prys wat vir jou wag. Paulus het gesê, ek leef vir my God. Daarom kan ons vir hom sê, Paulus, ek kan jou liggie sien. Hy sê, sy naam leef nog in my lewe voort. So dit is nie net woorde wat geskryf en gespreek en gelees word nie. Jesus se naam leef voort. God se naam leef voort. Ek wys dit, kyk my liggie brand vir Jesus. Ek is aan die brand. Want die woord van die Here sê, hy sal brand solank die kerk leef. En as ons wil hê die kerk moet ophou leef, dan moet ons liggies doodgaan.
of ons moenie die werk van God verder laat voortsit. Wat sê Daniël? Die verstandiges sal glinster soos die glans van die uitspansel. Sit die kosbaar. As Spreuke 11 kom vanmôre en hy sê vir ons aan verse 30, die boom van die regverdiges, die vrug van die regverdiges, die vrug van die regverdiges, wie is dit? Waar jou liggie by uitgekom het? Die vrug van die regverdiges is 'n boom van die lewe. En hy wat siele win, is wys. God sien ons hoor in die woord oorwinnaar en meer as 'n oorwinnaar. As ons net daai klein bietjie van God se werk doen, is ons baie meer amper as 'n oorwinnaar. Hoekom? Die bewys is my en jou se lig. Is ons lig. 'n gelowige wat 'n ander siel deur sy lewe en deur sy voorbeeld na God toe lei. Hallo, dis nou alweer iets anderste. Dis nie net hoor my nie. Dis nie meer net kennis nie. Dis wie ek is vir my Here. Deur sy lewe en 'n voorbeeld na God toe lei, het seker een van die wonderlikste lewensroepinge op sy lewe. Dankie Here, dat U my groot mond gebruik, om dit vir iemand anders te sê. So iemand moet weet, dat hy of sy nie verniet gelewe en gearbei het nie. So iemand moet weet, God het ons op hierdie aarde geplaas, om te skyn. Ek is nie hier vir help myself nie. Hallo Van, ek het dit net gemaak in die hemel. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor die liggie wat jy aansit in 'n donker plek. Dit maak 'n geweldige verskil. Jy sien daai liggie van ver, maar as almal hulle liggies begin aansit, hoe word hierdie vertrek opgehelder? Wanneer gebruik ons hierdie ou baie liggies, is wanneer ons binne 'n groot samekoms van vreugdes is, en almal hulle liggies aansit, en dit lyk te mooi. Maar verstaan ons regtig dit wat belangrik is van God, wanneer ons liggies geskyn moet word? Wat sê die woord van die Here? Ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie hallo. Jy sien, dit bring my so naby aan die voete van die Here. Hoekom nie? Wat weet ek dat ek nie van hierdie wêreld is nie? Ek het 'n woning in die hemele. Of ek gereed is en of my beerd nog nie aangeraak is nie, ek gee nie om nie. God het beloof, ek gaan vir jou 'n woning voorberei. Brand so lank jou liggie. Loof sy naam. Toe die Here Jesus sy hemelvaart aangepreek het hy juis van hierdie geleentheid gebruik om van sy disippels ligdraers te maak. Raai wat 'n teks het hulle ook gekry? Matteus 28. Matteus 28. En op die einde van die dag, wat baie kosbaar is dat niemand mag sê dat ons nie mag skyn nie. Niemand kan jou liggie doodmaak nie. As jou liggie dood is, dan is dit jou eie skuld. Met ander woorde, ons het geen verskoning nie. God wil hê dat net daar waar jy is, moet jou liggie skyn. Hoekom? Wanneer gaan dit gebeur? Wat se olie gaan ek kry? Dit gaan deur sy invloed in jou lewe wees. Ek stuur jou. Het ons nie 'n wyse God nie?
Nou sê ons, ag Here, my ou liggetjie. Die woord van die Here sê eintlik dat ons almal is nie gemaak om 4 torings te wees nie. Maar God is tevrede met jou lampie. God is tevrede met die lig wat jy skyn, want daar waar jy is, moet hy brand. Hy hoef nie vir die hele wêreld, maar daai klein bietjie wat jy opneem om te sê, Here, ek gaan nie toelaat dat u werke by my verby moet gaan nie. Elkeen moet 'n ligdraer wees. Met ander woorde, die woord verklaar vanmôre, die lig wat in ons is nie joune nie. Dit kom van God af. Die woord sê dit vir my baie duidelik. God gee dit vir jou, en al wat ek moet doen is ek moet dit laat skyn. Hoe lyk ons verantwoordelikheid? Hoe lyk ons gehoorsaamheid wat hierdie ou liggie aanbetref? Want die woord sê, as ons hierdie dinge ter harte neem, hoe meer bereidwilligheid, hoe meer diepte daar in jou geestelike lewe sal wees. Wie gaan die meeste opgewonde wees as iemand sê, ek neem hom aan? Die een wat jy nou aan my verkondig het, ek neem hom aan. Jy gaan net so bly wees, want jy gaan saam met die engele in die hemele bly wees vir een siel wat hom tot God bekeer. Daar word vertel van 'n ou blinde man wat so langs die pad gesit het, en ook met 'n ou kersie. Kom 'n man daar verby en hy sê, ek verstaan nie. Jy's blind, maar die kersie? Die blinde man sê vir hom, sodat jy nie oor my kan val nie. Wat sê dit vir my? Net een ding, en dit is dat baie mense kyk na ons. Hulle lees eerder vir jou voordat hy die Bybel lees. Baie mense kyk eerder na ons en te sien wat is daar in jou wat reflekteer. Weet, om 'n ligdraer vir God te wees is juis daar die getuienis wat sê ek het 'n dankbare verhaal. Ek het 'n dankbare verhaal. Jou lig vertel dat jy is die een wat 'n ewige dood gemis het. Dis wat jou liggie vanmôre sê. Ek het die dood gemis. Ek is van hom gered, sê Paulus. Daarom kom Paulus en hy sê dat hy daar die eerste begeerte gehad dat ons almal lewende briewe vir die Here moet wees. Al wat die woord van die Here vir ons vra, hou aan. Hou uit. Moenie laat iemand jou liggie verdof nie. Breek weg van die wêreld en sy leuns. Hou vas aan goedheid en guns. Dr. Chalmers het eendag gesê, daar is baie mense wat asemhaal. Daar's baie wat beweeg. Daar's baie wat bestaan. En dan om net so van die toneel af te verdwyn. Maar vra hy hoekom? Hy sê is omdat hulle geen aandeel in die goeie wat God gegee het, 'n aandeel daarin wil hê nie. En daardie aandeel op die einde van die dag, my liewe broer en suster, is nie moeite nie. Is nie om jou te roof van die opgewondenheid wat jy ook in jou lewe mag hê nie. Maar is om dit te kan gebruik, dit te kan geniet en te kan woeker met jou opdrag. As ons hierdie dinge nie doen, as ons nie 'n lig vir die Here is nie, kyk wat mis ons. Jy gaan 'n seën vir niemand op aarde wees nie. Mooi woordjies stel nie altyd nie. Maar as ons nie doen wat die Here sê nie, is ons 'n seën vir niemand nie. Niks wat jy sê of doen, gaan van jou onthou word. Ek kan hoor in my gedagtes en in my hart, wat sê Paulus?
Wat sê Jeremia? Dit sê net vir my dat ons moet ten volle God se woord leef. En as ek God se woord leef, dan gebruik ek eintlik Jesus se vinger en ek skryf sy liefde op die hart van die een met wie ek my ligie deel. Is dit nie so nie? Want ek is mos nou nie skaap nie. Ek skryf my naam op jou hart. En al wat die Here vra vanmôre is, moenie ophou nie. Hou aan daarmee. Kom, laat ons nooit toelaat dat, kyk, ja, nee, daar's baie mense wat so vinnig jou spoed kan breek. Wag, stop nou net daar. Maar die enigste een wat vir my gaan sê, stop, is Jesus. Mag die Here ons seën. Mag ons liggies brand. Mag jou vuur hoog brand. Nie vir braaivleis nie, vir die Here. Amen. Prys sy wonderlike naam. Vader, hoe heerlik in U teenwoordigheid. Hoe heerlik, Here, om vanmôre 'n vergadering met U te kon belê. Hoe wonderlik, Here, om te weet dat toe ons hier instap, toe is U reeds hier. En U wil elke oomblik gebruik, Here, dat ons kan verstaan, dat ons bemoedig kan word, dat ons werke wat ons het, Here, dat die wêreld dit nie moet afbreek nie, maar dat dit U, Here, U is wat ons so aanspoor. Gaan my kind. En kan ons net vanmôre sê dankie. Dankie, Here, dat ek na niemand anders te geluister het nie. Dankie dat ek net vanmôre my hart en my sin van my lewe aan U kon openbaar. En ons weet dat alles wat U in ons lewe plaas, tot voordeel vir die koninkryk van God op aarde is. Seën, Here. Raak ons aan. Maak ons elke dag bewus van ons groot opdrag. Ek bid dit vanmôre in Jesus naam. Amen. Amen. Prys die naam van die Here. Loof koning Jesus. Gaan jy terwyl ons op U gaan wag vir die tiendes, die offergawes, net soos die Here dit op jou hart lê, terwyl ek vir julle 'n geseënde week toewens, dat die Here sy lig op jou pad sal hê, dan sing ons vir hierdie laaste lied. Ek het die lig van God in my. Ek het die lig van God in my. Ek het sy krag, sy naam en sy gerechtigheid. Ek het die lig van God in my. Ek het die woord van God in my. Ek het die woord van God in my. Ek het sy krag, sy naam en sy gerechtigheid. Ek het die lig van God in my. Ek het die gees van God in my. Ek het die gees van God in my. Ek het sy krag, sy naam en sy gerechtigheid. Ek het die gees van God in my. Ek het die liefde van God in my. Ek het die liefde van God in my. Ek het sy krag, sy naam